26 Julie. Ons moet die moed van ons oortuiging sê. Noem sonde by die regte naam. Toe sê Josua vir Achan, my seun, maak tog die Here, die God van Israel heerlik, en gee hom die eer, en gee my tog te kenne wat jy gedoen het. Steek dit nie vir my weg nie. Josua 7 vers 19. Die geskiedenis van Achan leer die ernstige les dat die sondes van een man die misnoë van God op 'n volk of 'n nasie bring, totdat die oortreding nagespoor en gestraf is. Sonde is bederwend van aard. Een man wat met die dodelike melaatsheid daarvan besmet is, kan duisende besoedel. Baie durf sonde nie veroordeel nie, uit vrees dat hulle daarmee hulle stand en gewildheid sal prysgee. En deur sommige word dit as onbarmhartig beskou om sonde te bestraf. Die dienaar van God staan onder die pligtigste verpligting om die woord van God sonder vrees of guns voor te dra. Hy moet sonde by die regte naam noem. Die liefde van God sal 'n mens nooit laat sê dat sonde onskadelik is nie. Dit sal nooit sonde bedek of verskoon as dit nie bely is nie. Achan het te laat geleer dat Gods wet, soos sy maker, onveranderlik is. Dit raak al ons dade en gedagtes en gevoelings. Dit volg ons en openbaar elke geheime beweegrede. Deur sonde te doen, leer mense om die wet van God ligtelik te beskou. Baie verberg hulle sondes vir hulle medemense en vlei hulle dat God nie streng sal wees om hulle oortredinge op te merk nie. Maar die wet is die groot standaard van wat reg is, en daarmee moet elke daad in die lewe vergelyk word, op daardie dag wanneer God elke werk in die gerig sal bring wat kom oor al die verborgde dinge, goed of sleg. 'n Rein hart maak 'n rein lewe. Alle verskonings vir sonde is te vergeefs. Wie kan vir die sondaar pleit as God teen hom getuig? Die wêreld se grootste behoefte is die behoefte aan manne. Manne wat nie gekoop of verkoop sal word nie. Manne wat in die diepste van hulle wese eg en eerlik is. Manne wat nie vrees om sonde by die regte naam te noem nie. Manne wie se gewete so getrou is soos die kompasnul aan die pool. Manne wat staan vir wat reg is, al sou die hemel val.